Stel jou 'n uitreikingsmetode voor sonder mure, sonder grense en sonder perke wat miljarde mense reg oor die wêreld bereik. Ons het dit reeds. Adventiste Wêreldradio, AWR, dra die boodskap van hoop in Christus oor die lug na plekke waar sendelinge nie kan gaan nie en verander lewens vir die ewigheid. Radio breek deur hindernisse van regeringsbeperkings, kulturele teestand, ongeletterdheid en geografie. Dit is een van die eenvoudigste, mees bekostigbare tegnologieë op aarde, beskikbaar vir die meeste van die wêreld se bevolking. Deur AWR word die Adventhoop gedeel in mense se hartstale, meer as 100 tot dusver. Dit is die moederstale wat die diepste by luisteraars resoneer. Baie AWR ateljees bedryf ook Bybelkorrespondensieskole en deel God se pragtige waarhede met mense wat inskryf. Elke jaar ontvang AWR meer as 100.000 briewe, oproepe, boodskappe en e-posse, baie van mense wie se lewens verander is. AWR se doel is om elke persoon te bereik met die reddende boodskap van God se liefde deur programme in meer as 200 kritiese belangrike tale. Daardie visie word werklikheid deur jou getroue gee. As jou belofte offers, gereeld en sistematiese offers volgens die gekombineerde offergaweplan versprei word, sal 'n deel van jou offer altyd AWR ondersteun deur die Wêreldkonferensie se Wêreldsendingsfonds. As jy egter voel om 'n spesiale offer direk aan AWR te stuur, kan jy dit doen bykomend tot jou belofte offers. Terwyl ons God se tiende en belofte offergawes teruggee, laat ons ons begeertes laaste stel en God eerste.